gaan voor met Dinsdag Perspektief. Baie dankie dat jy vanavond saam kyk. Nou die nasionale of die Suid-Afrikaanse Nasionale Redakteursforum, oftewel SANEF, het voor die naweek bekend gemaakt dat hy onafhankelijke auditeurs gaan aanstel om onderzoek in te stel na die beweerde befondsing van die SABC 8 journaliste deur Bosasa. Bosasa het volgens gelekte eposse een donatie van R100.000 aan die groep gemaakt. SANEF ontken dit echter en so ook die groep van 8. Nou, ons het die gemeenskapsmediavoorzitter van SANEF, of liever hy is een raadslid van SANEF, Chris Lou, hy is hier by ons in die atelier om vir ons een bietjie duidelijkheid oor die saak te gee, hierdie omkoperij van journaliste, kan ons glo wat journaliste kwijtraak of sê. Chris, baie dankie en welkom dat jy vanavond ingekom het. Nou, al die beweringe is gemaakt tijdens die Zondo-commissie, Angelo Agrizi, wat nou net die een of hy maak net die box van Pandora op, nie. En nou word, journaliste word ook hierby betrek, natuurlijk allemaal ontken dit ten sterkste. Enige gronde? Ek denk, voor ons specifieke vraag begin antwoord, moet ons een bietjie net kyk na meneer Agrizi, okay? So, natuurlijk die oud nou uitkom en allemaal die vinger wijs na allemaal toe, hy het dit laat gebeur. Hy was daar, he was front and center in die maniere wat, hoe mense gemanipuleer is, hoe gelde betaal is. So ek denk, dit is baie belangrijk vir mense om net te verstaan, hierdie ou lyk nou baie goed, maar hy was deel van die probleem. So enig iets wat hy sê, moet die mens nie sommer dadelijk net glo as die waarheid nie, vat het met een knipje sout. Hierdie is net die begin van die proces, van een baie lang proces, wat baie jare gevat om to get to the bottom of it. Okay, maar jy weet, dit skiet goed vir mense wat sê, ja, sê jy, journaliste, mense kan in elk geval nie glo wat hulle sê nie, nee? Absoluut, en ek denk, dit is die rechte ding dat hierdie goed uitkom. Jy weet, Sanne, verwelkom enige goed wat uitkom oor die media, want ons moet dit stop. Ja. Dit taal teen ons allemaal, en dit is nie goed vir ons demokrasie nie. So, natuurlijk gaan mense sê, nee, ek denk nie dat een persoon al uitgekom wat gevinger is, deur agressie, wat sê, ja, oké, julle, dit was ek, ek het dit gedoen nie. So, mense kan aanvaar op hierdie stadium, waar daar nie baie, there isn't a lot of evidence, daar is nie goed wat uitkom nie. Die e-post waarna jy verwijs, ek sal enige iemand sê, gaan spandeer een bykie 20 minute op Microsoft Word en kyk of jy daarin kan replicate, meeste mense sal dit kan doen. So, ons moet net voorzichtig wees wat ons op hierdie stadium sien wat uitkom en wat ons hoor. Ons sê nie die goed is waar of nie waar nie, ons vat het baie ernstig op en die wet moet sy koers vat op hierdie stadium. Oké, maar wat van drie name wat uitgekom het, journaliste wat betaling ontvang het van Bosasa, wat is die bedrag? R71.000? Ja, R71.000 oor een paar maand. Die drie name wat nou uitgekom het is Benedicta Dube, Pinky Kobane en Steven Laffe. Pinky Kobane, sy is baie sterk op Twitter en sy sê, jy weet, hier is glad nie waar nie. Maar, weer eens, net een bietjie geskiedenis, want ek denk mense se geheue, vooral in vandagse se media landscape, is een bietjie kort. In 2009 het die Mail & Guardian en specifiek Adrian Basson al klaar hierop begin stories skryf. Dinge soos vooral die korrektiewe dienste, wat iets soos R717 miljoen ontvang het in daai dae, om kos en Bosasa wat kos en so aan by verskeie tronke gaan verskaf. Nou, op daai stadium het Bosasa vir Mail & Guardian en Adrian Basson hoof toegevat om te sê, this is defamation, etc. etc. En raai wat, Bosasa het verloor. Natuurlijk, want die waarheid het toe nou uitgekom. So ek dink, dit is baie belangrik om ook die context hier te verstaan. Hierdie goed is nie niet nie. Vir ons wat kan onthou, wat 10 jaar terug gebeur het, in hierdie, this sort of fast-paced news cycle, en ons lees duisende dinge elke dag, this has been well documented, dit is daar. En snaaks genoeg, wie die fonds begin vir die SABC uit? Adrian Basson. So dit is een bietjie snaaks dat die ou wat vir Bosasa, jy weet, geëxpose het in die dag, nou ook vir hulle gaan geld insamel. Ek denk dit is lachwekkend. Maar so gepraat van befondsing, want SANEF sê, julle sal het weer doen, julle sal weer die befondsing doen. Maar is dit nou nie so, dat journaliste moet eindelijk geen befondsing kry nie? Want, jy weet,
dan is het ons nou makkelijker vir hulle om, okay, jy betaal mense, ek gaan toch maar vir jou gunsie doen. Ja, ek dink het is baie belangrijk waarvoor die befondsing aangewend gaan word. So in hierdie geval was dit dat die SABC 8, hulle is laat gaan sonder enige due process, et cetera, et cetera, en hulle het kostes gehad, wat hulle nie hof moes betaal. So vir sulke type dinge glo ons, dit is 'n goeie manier om geld in te samel vir sulke goed. Ek gaan natuurlijk nie vir jou sê, ek gaan vir jou geld insamel Bosasa, sodat ons 'n paar goeie stories oor julle kan skryf nie. So ek dink dit is baie belangrik om te verstaan waarvoor daai geld gaan aangewend word. Crowdfunding is just a means to get the money. En in hierdie geval was daar 394 donaties gemaak. Elkeen van daai is na gekyk. Natuurlijk het San heeft gesê, wel, ons het al deur al ons boeke gegaan en niks is gekry nie. En toe het mense gesê, ja, oké, maar nou kyk julle na julle eie boeke, en dit is toe waar San heeft besluit het, ons gaan nou, laat ek die Afrikaanse onafhankelijke auditeur aanstel, om te kyk na hierdie dinge. Ons weet, ek op hierdie stadium is ons nie seker precies wie die auditeur is nie, maar sodra ons weet wie hulle is, gaan dit publiek gemaakt word, en daai hele proces sal in die publiek plaasvind. Maar Chris, jy is journalist, jy ken jou mense, jy ken journaliste, jy weet wie is die mense wat betroubaar skryf, jy weet wie is die mense wat soms nie toelaat dat die feite tussen hulle in 'n goeie story staan, en jy weet ook wie is die ouens wat miskien omkoopbaar is, maar die mense wat die koerante daar buite lees, weet dit nie. So hulle gaan nou begin dink, maar jy weet, wat kan ons lees, want daar was gerugte van fopnuus, jy weet, ons weet van die fout wat gemaakt is in die Sunday Times berichte, ons het verlede jaar, het ons een paar keer hier gepraat. Dit is nie net een fout nie. Dit was nogal soos dit was nie net een fout nie, dit was maar precies, maar dag is met ander woord sulke goed gebeur. Precies. So wat doen dit aan die geloofwaardigheid van wat die kyker vanavond, wat nie weet nie, in die koerant gaan lees? Kyk, ek denk die feit dat ons hier sit en haar praat, beteken dit dat het baie belangrijk is vir mense. Dit beteken dat dit ook baie belangrijk is vir Sanef en vir die media self. Ek het op verskeie programme al die laaste week gegaan, jy kan nie dink. Dit gaan vir ons oor, vir die media gaan dit oor ons, it's about our credibility. As ons dit nie het nie, as mense nie glo in wat mense skryf nie, het jy niks. Jy het nie 'n besigheid nie, jy het niks. As mense nie geglo het wat ek en jy hier sit en praat vanavond nie, wat is die punt van hierdie show? Ons kan maar net so wel oppak en huis te gaan. So wat hierdie doen is, dit breek daai geloofwaardigheid wat mense het, dit breek dit af. En dit is hoekom Sanef en enige ander media organisaties, Media Monitoring Africa en sulke type organisaties wat al baie lank aan die gang is, hierdie type dinge baie ernstig opvat. So wat Sanef op hierdie stadium besig is om te doen, is om hulle eie onafhanklike kommissie op te stel, om te kyk na die Sunday Times, om te kyk na hierdie Bosasa goed. Maar kom ons verstaan het ook, elke dag word honderde stories geskryf, daar is duisende journaliste in ons land. Die feit dat 'n paar van hulle gedraai het, en geld ontvang het, en dinge geskryf het, so dat sekere mense wat geconnect is aan sekere ander mense goed kan lyk, en die feit dat ons weet wie hulle is, for the most part, dit beteken toch, dat daar is hoop aan die einde, daar is lig aan die einde van hierdie tunnel. Anders, as ons in Rusland geblei het, ek meen, dit is maar net hoe mens lewe. Jy weet, so, dit is wat vir my baie, baie hoopvol maak, in hierdie, vooral in hierdie moeilike tyd, is dat ons is besig om hierdie mense te expose en te sien wie hulle is. So, ons kan as lesers, of as luisteraars na media, kan weet, foute gaan gebeur, daar is mense wat omkoopbaar gaan wees, maar ons weet ook dat daar is genoeg liggame wat hierdie mense gaan blootstel en met sake gaan ondersoek. Julle vra ook vir groter betrokkenheid van die publiek, dat mense foute moet aanmeld, dat hulle moet kom klaar as hulle voel iets is nie heeltemal reg. Kom ons maak net seker, nee, 'n fout en iets wat geskryf is omdat jy geld ontvang het, of daar gaan politieke collateral vir jou uitkom aan die ander kant, dat is een groot verskil. Ek ben, fout is om te sê, jy weet, jou haar is pers, maar jou haar is eindelijk brein. Maar om geld te ontvang, jy weet, is onethies. So ek denk, het is baie belangrijk om een verskil te trek tussen daai twee. Ek denk, vir ons, jy weet, dinge soos fopnuus, soos wat jy nou gesê het, is al lang in die gang. En dit diskrediteer die media al vir die hele weile.
So dit is ook weer eens, dit is nie 'n nuwe ding nie. Jy weet, fopnuus gebeur, dit gebeur sonder 'n naam meeste van die tyd, dit gebeur sonder publikasie. So dit is baie moeilik om dit, om 'n ou daar te gaan sit en jy weet, die vier peloton te sê, okay, go. Maar met hierdie is het baie makkeliker om dit te doen. Ja. En ek denk vir ons, as die media, vir alle media, is het baie belangrik om meer as ooit ons deure oop te maak en vir mense te sê, kom in. Ja. Kom sien wat ons doen, hoe ons werk. Chris, ek ben jy ongelukkig groet nou, kan jy glo? Dit is die tyd is verstreken. Baie dankie dat jy ingekom het en vir ons gesprek. Groot plezier. Ek weet nie wat se onthullings nog gaan kom nie, maar ons sal sien. Seker daar gaan nog baie wees. Chris Lou, hy is 'n SANEF raadslid in die perspektief span. Groet ons, is môre aan terug met nog nuus. Dankie dat jy saam gekyk het en geniet die res van die aand. Tot sien.